So op hierdie stadium binne die hele Suider-Afrikaanse konteks, dink ek, kan ons eintlik dit baie mooi opsom deur te sê die vleisbedryf bevind hom tans in 'n perfekte storm. Wat beteken dit aan die einde van die dag? Ons kyk na die bek and closure in Suid-Afrika, die impak hiervan is tans nog redelik onseker. Nog is dit reeds aanvoelbaar. Bek and closure is bevestig nou in al drie die voerkrale van Karan. Dit is by 'n Noord-Kaapse slagpale reeds opgestel, dit is by enkele produsente reeds bevestig. So ons sit met 'n redelike groot dilemma in Suid-Afrika in so 'n mate dat die hele Suid-Afrikaanse ons stelsel, soos ons vanoggend staan, basies onder kwarantyne is, dat beweging van diere verbied is, dat ons waarvan ek praat van 'n stelsel en 'n stelsel afhanklike omgewing is, dat die beweging van grootvee in Suid-Afrika of van vee basies gestop is.